Dis Penny Hines. Ek weet, dis ongelooflik. Maandag aand om 8:00 gesels ek met die legendariese Olimpiese swemmer Penny Hines. Success is anyway nie so 'n journey nie, jy weet, dis al dis so. Ek verras haar met 'n rugslagswemmer wat ook 'n Olimpiese medalje gewen het. Sure. Ons het 'n wonderlike program wat voorlê. Sy moet dit nie misloop nie. So, ons probeer regtig by elke ou se smaak uitkom. Dit is eintlik daar waar die slegste verkeerdste goed kan gebeur. Met trots geborg deur Skin Renewal.